Julle kan julle Bybels oppak op twee plekke. Die een is Johannes 1 en die ander een is Korintiërs 6. Ek gaan 'n bietjie daar uit kyk en ons gaan verwys na ander gedeeltes ook met die bespreking waarmee ons op die oomblik besig is by die Openbaring. Nou op hierdie vandag se bespreking gaan ons kyk die Openbaring van Christus en die doop. Verlede week het ons gepraat oor die Openbaring van Christus en die nagmaal. Nou gaan ons om in die doop praat. So kom ons kyk 'n bietjie. Ek wil net so 'n bietjie gedagtes terugkry wat ons verlede week gehad het. Ons het gekyk na 1 Korintiërs 15 vers 1 tot 7. Kom ek lees dit gou-gou. Ek herinner julle broers aan die evangelie wat ek aan julle verkondig het en wat julle ontvang het en waarin julle ook gevestig staan. Deur die evangelie word julle ook gered as julle vashou aan die boodskap soos ek dit aan julle verkondig het. As julle aan iets anders vashou, het julle te vergees tot geloof gekom. Die belangrikste wat ek aan julle oorgelewer het en wat ek ook ontvang het, is dat, en dit is baie belangrik kom, Christus het vir ons sondes gesterf volgens die geskrifte. Dit is voorspel in die Ou Testament, dit het gebeur. Hy is begrawe en op die derde dag opgewek. Volgens die skrifte, weer eens is dit gesê. Hy het aan Sefas geskyn, daarna aan die 12 en daarna aan meer as 500 broers tegelijk. Van wie sommige al dood is, maar die mense nou nog lewe. Daarna het hy aan Jakobus geskyn en toe aan al die apostels. Heel laas het hy ook aan my, die ontydige geborene, verskyn. Nou dit het ons bespreek. En ons het verder ook 'n aanhaling gemaak van Matteus 3, wat ek ook vir julle net gou-gou terwyl julle blaai weer gaan herinnering aangee. Vers 6, en hulle is deur hom in die Jordaan gedoop deur belydenis van hulle sonde. Maar toe hy baie van die Fariseërs en Sadduseërs na die doop sien kom, sê hy vir hulle ander geslag, weet julle aangewys om te vlug vir die toon wat aan die kom is, Christus, dra dan vrugte wat by die bekering pas. Maar die byl lê ook al teen die wortel van die bome. Elke boom met geen goeie vrug, wat geen goeie vrug dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. So ons het gekyk na bekering, wat ons moet hê, ons moet bely, ons is sondig, ons het nodig om daarvan aan aanmerking te neem, dat ons nie volkome 100% heilig is nie, nee, ons is sondig, almal vir ons mense is sondig. Ons moet vrugte dra, as ons tot bekering kom, tot inkeer kom vir Christus en sy verlossingswerk aanvaar, moet ons ook die vrugte daarvoor dra. As ons dit nie doen nie, byl het hierdie boom, jy gaan afgekap word en jy gaan weggegooi word. As jy nie die begeerte van Christus saam met jou dra om sy woord uit te dra en 'n teken vir hom te wees. 'N baie goeie teken wat is om in hom te wees. Nou het ons gekyk en met die instelling van die nagmaal wat ons bespreek het in deel 6, is daar baie goed van Christus te doen met sy bloed, die verbond wat hy met die bloed gesluit het. Ons sal kyk daarna. En dat, maar dit kom ook baie aangesluit met die doop. Wat beteken dit? Wat beteken die kruisiging van Jesus met die nagmaal en die doop? Wat is die ooreenkoms daar? Kom ons kyk na 'n paar vrae wat ons gaan vra. Waarom onderdompeling? Hoekom bekeringsdoop en nie die besprinkelingsdoop van 'n baba nie? Is die doop van babietjies gegee in die Nuwe Testament as verbondsdoop, soos aan die Joodse nasiegees met die besnydenis? Of is die bekeringsdoop ook 'n verbondsteken? Nou dit is waarna ons kyk, want ons staan nou in die Nuwe Testament met 'n nuwe verbond wat Christus vir ons sluit. Kom ons gaan weer en ons kyk duidelik na die getuienis van Jesus in 1 Johannes 1. Ons gaan terug na 1 Johannes 1 toe. En so gaan ek hom bespreek soos ons deur hom lees. Ons sal kyk na 1 Johannes 1 van 1 tot 14. Ons wil bewys dat Christus daar was, dat dit God is. Dit is net 'n verdere bespreking daarvan en wat ons heilige God eintlik vir ons gedoen het, deurdat hy in sy menslike liggaam in Christus af tot aarde toe gekom het. Kom ons kyk. Vers 1. In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Jesus het ewig bestaan saam met God, so dit is God. Die woord, en hoofletters, dit is die allerhoogste God. Die woord is God.
hier staan het baie duidelijk. In die begin was die woord, in ons begin was die begin, was ons begin, hy was reeds daar, die woord was daar, want daar is ewig in die verlede in, ons kan dit nie verstaan, maar toe ons aardse begin het, toe het geskaap het, was hy daar, was in die begin was hy daar. En die woord was by God, met andere woorde, Jesus was by God, en die woord was God, met andere woorde, daar waar hy binnen by God was, is hy ook God, en dis Jesus. Daar paar klein versie, daar een versie alleen geef ons die feit, dat Jesus is God. Hy is God. Met andere woorde, hy het gekom op een menselijke lichaam, na ons soos wat ons met elkaar interactie, contact hee met elkaar. En hier noem Johannes het weer, wie is hy? Hy was in die begin by God. Alle dinge het hier om ontstaan. Nou, as ons terug gaan naar die heel eerste deel wat ek gegeet het oor die skepping, het ons sien, God het geskep, het die aarde geskep. Nou, hier moet u nou sê, hy het het geskep, Jesus het geskep. Met alle woorde, Jesus was God, wat die aarde geskep het. Het gaat terug na wie Jesus is. Jesus is God. Hy was in die begin by God, alle dinge het door hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. Dit is baie duidelik. Ek dink, dat kan nie meer duideliker woorde wees, dat Jesus is God, aan die begin, wat ons mee begin het. In die begin het God die hemel en aarde geskape, vir die mens. Vers 4, in hom was lewe, en die lewe was die lig van die mens. Jesus gee lewe. Hy gee vir jou ewige lewe, as hy in jou gee. Hy is die lig in die donker wêreld wat ons het. Jesus is die lig. En solank jy by hom is, en aan hom vashou, sal jy in ewigheid met hom na die dood ook wees. Hy sal in ewigheid met jou wees. Hy is die lig en die weg en die waarheid. In hom is daar geen sonde nie. Vers 5, en die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Daar was een man wat God gestuur, wie sy naam Johannes is. Nou, dit is Johannes, wie God gesien het om sy paie regte te maak. Hy het tot een getuies gekom, om van die lig te getuig, so dat allemaal die rom sou glo. So, Johannes het gekom, en hy het getuig van Jesus, dat Jesus kom. Hy het getuig, en die lig kom, en Jesus het gekom. Dit is God, en dat ons hom moet volg en hom moet glo. Hy was nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Dit is dat Johannes is nie die lig nie, maar Jesus is die lig. So Johannes is nie die lig nie, hy moes van die lig getuig. Die waarachtige lig wat elke mens verlig, was in hom in die wêreld. Hy was in die wêreld en die wêreld het deur hom ontstaan en die wêreld het hom nie geken nie. Dit Bram verskrikkelijk wees, dit doen net, jy kon beeldkies maak en daar beeldkies lewendig maak en jy terug maak en skielik, o, hulle erken jou nie as God nie. Dit is wat gebeur. Jesus het op aarde toe gekom in een goddelik, in een menselijke lichaam en soos God en die mense het hom nie geken nie. Hulle het hulle eie God nie geken nie. Wat die Jode eintlik moes gesien het, omdat dit is voorspel in die Oude Testament is God en Jesus het as God aarde toe gekom. En die mens het om nie erken nie. Dit is wel verskriklik wees om so iets deur te maak. Jou eie mens het jou nie erken nie. Hy het na sy eie eiendom gekom en sy eie mens ook nie aangeneem nie. Sy eie mens het, dit was die Jode wat uitverkore was. Maar allemaal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam geloof. Nou, as ons mooi daarna kyk, in die Oud Testament het God direct met die Jode gecommuniceer. Met andere woorde, hulle het getuies gehad, hulle weet van Godse communicatie. Jesus het afgekom aarde toe, en hy het kom bewys, vir die mens wat in hom glo, en vandag sit hy ook op in Jesus glo, het hy tot verlossing gekom. Hulle wat in Jesus glo, soos jy dan ook weet, as jy nie dier Jesus glo nie, ons wil kyk daarna, dan kan jy nie verlos raak van jou sonde. Jy moet in Jesus as God glo, as een verlosser wat hy vir jou kom doen, voor jy die eeuwige lewe kan beërwe. Kom ons kyk verder. So, ons wat in sy naam glo, vers 13, wat nie uit die bloed en uit die wil van die vlees, of uit die wil van die man nie, maar uit God gebore is. Jesus, daar word duidelik gesê, is nie uit een menselike, manlike, vergierende vrou gesit nie. Nee, hy is van God gebore.
in die vrou wat hom dan waar hy gegroei het en as mens geworden die menselijkheid ingekom het, die menselijke figuur. Maar God het die saad ingeplaas wat ons nie gesien het nie. En die woord het vlees geword en onder ons kom word. Soos ek gesê het in die vers 1, die woord is Jesus, die woord was ook God en die woord het vlees geword en onder ons gewoon. En ons het sy heerlijkheid aanskou. En heerlijkheid soos van enige gebore wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Ons moet daar kyk. Vol van genade en waarheid en kom van die Vader. Hierdie eerste gedeelte van Johannes 1 sê vir ons precies, geef ons getuies precies dat Jesus is God. Hy het net in vlees afgekom aarde toe. Dit is baie duidelik daar vir ons deurgegee. Jesus is God. En hy is hier om ons te verlos. Nou kyk ons na die verbond. Dan die ou verbond, nuwe verbond, die bekeringsdoop, wat hy alles vir ons gedoen, hoe sluit hy 'n verbond? Hoe het God oor al die jare 'n verbond gesluit? 'N verbond is altyd gesluit met bloed. Met die gevolg. In die Ou Testament het die besnydenis met bloed gepaard gegaan. Dit is met bloed die besnydenis, is die verbond geseel tussen die Jode en God. Ons het nou in heeltemal 'n ander tyd. Ons is nie Joods nie, ons is die Jode. Hoe het God met ons 'n verbond gesluit? En daar verbond is gesluit, hy kan nie verander word. Die met ander woorde, as ons glo in Christus en hom as ons verlosser aanvaar, is ons verlos, want die verbond is reeds gesluit. En nie deur ons nie, soos die besnydenis nie, wat die bloed vergiet het nie, maar deur God, deur Jesus. God het die verbond met ons gesluit. Hy is gekruisig, hy is dood en hy het opgestaan. Bloed het gevloei in Godse gedeelte. Hy het daar verbond gesluit met ons, dat elkeen wat in hom glo, sal die ewige lewe hê, sy sonde gaan vergewe word. So wat gebeur? God het daar verbond in bloed met ons gesluit. Wat is dan nou die verskil? Hoekom sê ek die nagmaal en die doop is so naby aan mekaar? Kom ons kyk bietjie daarna. Omdat daar bloedverbond was, is daar tekens wat gegee word. God het gesê, die teken wat in die Ou Testament vir die verbond was, was die besnydenis van die mense kant af. En die mens het dit behou. So daar was 'n teken, dit was besnydenis, jy kon dit sien. Wat is die teken vandag? Die teken vandag is ingesluit by die nagmaal en die doop. Dit kan niks in die doen, die besnydenis van die Jode kon hulle nie gered het nie. Hulle moes geloof gehad het in Christus. So of jy nou besnydenis of jy nou nie besnydenis nie, jy kon nie gered gewees het as jy die verhouding met God gehad het. Nou dieselfde met die nagmaal en die doop. Jy kan nie, jy sal nie tot bekering kom of gered word as jy die nagmaal gebruik of as jy onderdompel gedoop word nie. Dit maak ek sê, dit is 'n teken om te sê, ek behoort aan God. Daarom neem ons die nagmaal om te herinnerd word wat hy vir ons gedoen het aan die kruis, en die doop is daar om te verduidelik of om het getuig, ek aanvaar wat God ons gedoen het, en soos God ons sondes afgesterf het, so is die simbool daar in die doop die afsterwe. Nou kom ons kyk 'n bietjie daarna. Ons het gekyk na die nagmaal, waar die nagmaal die bloed van Christus is en die brood is die liggaam van Christus. Hy het gesê, neem dit tot gedagtenis van Christus, wat hy vir ons gedoen het. Nou, hoe kom die doop in? Die teken van die doop is onderdompeling. Hy het gesê, doe dit tot my gedagtenis. Sy voorbeeld wat hy vir ons gegee het, toe hy in die Jordaan gedoop was, was onderdompeling. Die voorbeeld wat Johannes vir ons gegee het, toe hy die mense tot Christus se koms gedoop het, wat hy gedoop het en gesê, hy wag nog vir Christus se koms, voor Christus se kom het hy ook die Johannes die Doper ook gedoop, en hy het hulle die Jordaan onderdompel. Dit is die verbond wat getuig dat ons 'n verbond het met Christus as ons tot bekering kom. Wat doen ons vandag? Wat sê net die simboliek daarvan? Ons is in sonde. Christus het gesterwe nadat hy dood is en hy was dood. Ok, daar is gedeeltes wat sê en hy tot helle neergedaal. Dit is nie Bybels om dit sê nie, want daar is nie sulke skrifte gegee nie. Dit is beide Bybelse geskrifte wat ingekom het. Maar hy is dood vir sy sondes. Wat hy gedoen in haar 3 dae se tyd, kan ons nie verseker sê nie.
daar is baie sprake van goed, maar ons gaan nie daarop in nie, want die Bybel is nie daarop spesifiek gespesifiseer nie. Hy het gesê, hy het gesterwe. So wat gebeur met die doop? Die teken is, ons het gesterwe, ons gaan in die water in. Okay? Hy het weer opgestaan met 'n nuwe lewe, 'n nuwe liggaam. En soos ons die sondes afsterwe in die doop in, en ons uit die water uit opkom, is die teken daar, ons het ons nuwe lewe met Christus aanvaar. Ons het 'n teken van ons loop saam met Christus. Ons het nuut opgestaan met 'n nuwe lewe, met 'n nuwe bekering, met 'n nuwe visie van wat jy in die lewe wil doen. Dit is wat die doop is. Nie dat jy nou, omdat jy gedoop is, nou is jy heilig of enig iets, dit was ook nie jou sonde af, dit is een teken jou sonde word afgewas, van die verlede na die hede, maar om gedoop te word, was dit af, jy moet getuig, jy is geskuldig, jy moet het voor Jesus of Christus se voete neer en sê, ek het die foute gedoen, asseblief vergewe my, net om gedoop te word, gaan jou nie al jou sonde afwas nie, dit is een teken van het was jou sonde af, tot bekering, so dat jy nou moet vrugte dra, van bekering, soos toe Jesus uit sy graf uit opgestaan het, het hy voorgekom in 'n ander liggaam, 'n verheerlikte liggaam. Soos ons ook sal wees enig wanneer ons by opgeneem word, of ons gaan dood wees in opstanding kom, of ons gaan net weggeneem word, sal ons 'n verheerlike liggaam wees in 'n oogwink. So dit is 'n teken, nou wil ek vraag, kan ons die verbond wat Christus met die Jode gesluit het, met die besnijdenis, dit was sy verbond, kan ons dan nou sê, besprinkeling is nou aanvaar deur die kerke daarna, baie deur die Rooms-Katolieke ontwikkeling van die kerke het dit ingekom, kan ons nou sê, jy moet net besprinkel word in plaas van onderdompel word? As ons kyk na die Nuwe Testament en die besprinkeling, kan jy dit nie doen nie, want ons het niks met die verbond wat God met die Jode gesluit het. Ons het niks daarmee te doen nie. Daai verbond is met hulle gesluit. So met ander woorde, die besprinkeling is nie reg nie, want ons gooi nou 'n ding in wat nie daar was nie. Hulle wil die verbond wat God met die Jode gemaak het, wil hulle nou op die hiernaagse Christene die nie Jode gooi en sê, dit is die besprinkeling. Waar staan dit in die Bybel? Met die besnijdenis van die hart, wat beteken die besnijdenis van die hart? Die besnijdenis van die hart beteken, jy het God aanvaar, jy is nou met God, so met ander woorde, die Jood is veilig, soos die Here ook sê, as die Jode nou tot bekering kom, het hy nie nodig vir besnijdenis, hy word besnijd met die hart, of hy nou besnijd word, of die maak nie saak nie, maar hy moet besnijd word in die hart, hy moet die liefde van God aanvaar, hy moet besef, hy is verkeerd, hy moet vir Jesus aanneem. Dit is wat God wil hê ons moet doen. God wat op die aarde was, het vir ons self die voorbeeld kon gee. Hy het nie net gepraat nie, hy het kom wys wat word gedoen. En dit is wat belangrik is. En so moet ons sy voetspore volg. Hy het vir ons 'n voorbeeld gegee hoe om in God se spore te loop en vergifnis te vra vir ons sonde. Gee die mens, maak 'n teken vir almal, jy word gedoop, jy gee getuienis, ek is God se kind. Dis 'n getuienis, dat jy vir God as jou verlosser aanvaar. Vir Jesus Christus, wat sy lewe vir ons gegee, deur die nagmaal, sy het ook sy beeld, hy het sy bloed gestort, en sy liggaam gegee. Dit is die teken van, hy het sy bloed gestort, hy het neergegaan, hy is dood, hy het opgestaan, hy het sy liggaam gegee in 'n nuwe lewe vir die sonde se afwassing, of die sonde se vergewing, as ons tot bekering kom. Soos ek gesê die vorige vers, wat ek genoem het, heel eerste, belydenis van jou sonde. Kom ons kyk, ons gaan terug na daai vers, toe dan gaan julle verstaan. Ons gaan weer terug boontoe, ons gaan lees gou vir daar. Dit is Matteus 5 sê, vers 6 sê, en hulle is deur hom in die Jordaan gedoop met belydenis van hulle sonde. Nie, ek is nou gedoop en nou is ek veilig. Jy moet jou sonde bely en die teken van die doop. So, kom ons kyk vers 7. Maar, toe hy baie van die Fariseërs en Sadduseërs na die doop sien kom, sê hy vir ander geslag, wie het julle aangewys om die vrug vir die toren van God? Hoekom het hy gesê ander geslag? Hulle het nie aan Jesus geglo nie. Hulle het nie geglo dat Jesus die verlosser is. So hy is weg, hulle is weggewys.
Die Fariseërs, die Sadduseërs, alle gesê, hoekom kom julle as julle my nie aanvaar nie? As julle my nie as Christus aanvaar nie, hoekom kom julle verloor? Julle is 'n ander geslag, boelie, julle is bang. Julle moet reg optree. Dra dan vrugte van wat by bekering pas. Hulle het nie die vrugte gedra nie. Hulle het aan rituele vasgehou nog. Dra die vrugte as jy tot bekering kom en jy vergifnis vra en jy word, dra die vrugte wat by bekering pas. Verander. Get transformed into a new person. As ek dit so kan sê, transform your whole view of what the earth in total is. What to do. How to be a Christian. Right. En ons kyk na vers 10. Maar die bye lê teen in die wortel van die bome. Elke boom wat geen vrug dra nie, word afgekap en in die vuur gegooi. Nou, daar's baie mense wat my sê, nou wat van mense wat nie kan praat nie, of nie kan loop nie, of nie kan lees nie, daar's braille bybels, hulle kan nice optree, baie mooi optree, dis nie nodig dat jy werke moet doen nie, maar met jou liefde in jou hart, en hoe jy met ander mense communikeer, is 'n teken van God. Dis nie nodig om iets te kan doen nie, dit moet julle onthou. As daar enige mense is wat een krippel is, of wat nie kan praat nie, of wat doof is, of nie werke kan doen nie, jy het nie nodig om werke fysisk te doen nie. Net die feit dat jy lering kry deur die Bybel en daarin luister en in jou hart kan verstaan, dat die mens wat by jou toe kom, jy kan mense kan teer en met jou praat. Dit is die verskil. En as jy in 'n reistoel is of enige plek, te getuig dat Christus is nog steeds met jou en hy werk nog steeds in jou. Maak nie saak wat jou toestand is. En dit is die blye woord daarvan. Praat, so kom ons gaan bykie verder, ons gaan bykie weer terug na waar ons was. Ons het al gekyk na die besprinkeling en hoekom ons nie die besprinkeling kan ontvang nie. Kom ons kyk na, ons gaan na Kolossense 2, ek wil net so paar versies net inlees hier so, wat is nou nie hoef daartoe te gaan nie, maar ek wil dit net uitwys vir julle. Dat ons dan kan kyk dat die baba doop nou nie rarig reg is nie. Kom ons kyk na Jeremia 5 vers 31, ons kyk nie daarna. Ek lees gou vir julle. Kyk, daar kom daar spreek die Here, dat ek met die huis van Israel en die huis van Jude 'n nuwe verbond sal sluit. En dit is die nuwe verbond. Christus wat hier was, hy is gekruisig, hy het opgestaan, hy het 'n bloedverbond gedoen en ons getuig daarin in die doop. Dit is die nuwe verbond, dit is reeds in Jeremia gesê. Jeremia, jammer, ek so Engels en Afrikaans praat. Vers 32 sê, Jeremia 31 vers 32 sê, nie soos die verbond wat ek met hulle vader gesluit het, op die dag toe ek hulle hand gegryp het, om hulle uit Egypte uit te lei nie. My verbond wat hulle verbreek het, alhoewel ek gebieder oor hulle was, spreek die Here, maar dit is 'n verbond wat ek na die dag met die huis van Israel sal sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste, en skryf dit op hulle harte, en ek sal vir hulle God wees, en hulle sal my volk wees. Die nuwe verbond waarna uitgesien was, was die verbond wat nou in die Nuwe Testament met hulle gesluit is, en almal gesluit is, die Christene ook. Dit is nie die nuwe verbond, wat hy het gesien, die mense kan nie die ou verbond hou nie. Hy het 'n nuwe een aan ons gegee, en ons moet vrugte dra. Kom ons kyk na Romeine 2 gegaan. Romeine 2 vers 28, want nie hy is 'n Jood wat dit in die openbaar is nie, en dit is 'n besnydenis wat dit in die openbaar in die vlees is nie. Maar hy is 'n Jood, luister mooi, wat dit in die verborgene is, en die besnydenis is die van die hart en die gees, nie van die letter nie. Sy lof is nie uit die mens nie, maar uit God. In die hart is die Jood. Nie so, ons is in die boom ingeënt in die Joodse boom in, waar die vrug gedra moes gedra het, is ons ingeënt. Ons is nie Jode nie, ons is die Jode, maar ons is 'n teken van wat die Jood moet wees. Ons moet uitgaan na hulle toe en sê, kom terug na jou vader toe. Kom terug na jou eerste liefde toe. Want dit is 'n Jood. Kom ons kyk verder. Romeine 30 vers 29. Of behoort God nie aan die Jode en nie ook aan die heidene nie? Ja, ook aan die heidene.
aangesien dit inderdaad een God is wat die besnijden sal regverdig in die geloof en die onbesnijden is deur die geloof. Die besnijden is uit geloof, het hulle geglo, en die onbesnijden is ook deur geloof. Altwee gaan gepaard met geloof. Dit kan jou nie red as jy net besnij is of net onderdompel word of net die dag wel nie. Dit kan nie jou red nie. Jy moet geloof hê. Of jy Jood is en of jy nie Jood is, jy moet in Christus glo. Daar is nie een ander weg uit die. Kom ons blaai na Kolossense 2 toe en ons kyk gou gou daar. In vers 1 gaan ons lees en ons gaan het ook net so stikkie bespreek. Ons gaan ook lees tot vers 14. Kom ons kyk. Vers 1. Want ek wil hê dat julle moet weet wat een groot stryd ek ook oor julle het en oor die wat in Lusidenia en in allemaal wat my aangezicht in die vlees nie gesien het nie, dat hulle harte vertroos mag word, dat hulle saamgevoeg word in die liefde en het alle rijkdom van die volle versekerheid van inzicht, om die verborgenheid te leer, ken van God en die Vader en van Christus, in wie al die skatte van wysheid en kennis verborgen is. Al die skatte lê in Christus. Alles. Jy kan niks van die wereld saamvat, maar jy kan jou kennis saamvat, want jou kennis het jou gered, en dit is Christus, dit is altijd by jou. Daai kennis is die goud werd. Kom ons kyk verder. Dit sê ek, sodat niemand julle mag verlei met drog redes nie. Want al is ek ook in die vlees afwesig, toch is ek by julle in die gees, en ek verblij my oor julle goeie orde te sien en die vastigheid van julle geloof in Christus. Hier kom die derde deel van God. Hy sê, al is hy nie in vlees hier nie, ons het nou gesien in Johannes, God is Jesus, Jesus is die gees, dit sê dus daar in Kolossense, want hy sê, al is hy nie in die vlees hier nie, al is Jesus nie hier by ons nie, is hy in die gees hier so. Soos ek hier praat, is hy hier. Soos jy daar luister, is hy daar. Allemaal wat in sy teenwoordigheid is, hy is daar. Alles wat jy doen, is in sy teenwoordigheid. Doen jy dinge, wat hy nie in werkelijkheid by jou kan wees nie? Dan moet jy weet, as jy kan sê, God kan nie met jou wees waar jy is, en wat jy doen nie, dan doen jy verkeerd. Dan draai jy die vrugte. Maar solang dit is dat Christus met jou kan wees, waar ewe jy ook al is, is jy veilig. Hy sê hier specifiek, al is hy nie in sy vlees en nie, in sy gees is hy by jou. So ons het nou God die Vader, die Seun en die Heilige Gees, bewys het dat dit een God is. Die Vader, die Seun en die Gees. En hy is nog steeds by ons. Hy het nie van ons al weggegaan nie. Is ons wat hom wegtrek, nie hy wat ons wegtrek. Hy is nog steeds hier so. Net in gees, nie in vlees nie. Het is dieselfde persoon, of dieselfde goddelike eenheid. Soos jy dat Christus Jesus die Here aangeneem het, wandel so ook in hom. Met ander woorde, dit beteken, dra die vrug, dat hy hier is. Gewortel en opgebouw in hom, en bevestig in die geloof. Forceer geloof, geloof in Christus, dit wat hy vir julle sê, gaan bewaarheid word. Dit wat God in die Oud Testament gesê het, bewaarheid, daar is bewyse, buiten Bybelse bewyse in geskiedenis geskrewe gedeeltes. Nie eers die Bybel nie. Dis waar, hy is die God. Jesus is hier. Jesus, God die Vader, wat in die Oud Testament was, en die Gees wat nog steeds by ons, is een God. En hy doen wat hy gesê het, hy sal. Hy is die belofte. As hy belofte maak, of een regtigheid gee, gaan hy dit doen. As jy in onreg werk, gaan jy gestraf. Kom ons lees verder. En hy het ook gesê hier, in die vorige vers, hier in die begin, het hy ook vir ons gesê, die dog gebeurtenis, die drog. Kom ons kyk wat sê hier so. Die drog redes nie, verlei met drog redes nie. Met ander woorde die mense wat julle verlei met, ach nee, die persoon het so gesê, die persoon het dit verander, en hulle het nou skielik gehoor, die Here het vir hulle dit gesê, dit word volgens gegee in die Bybel. Moe nie dat hulle vir hulle alle dinge sê nie. Moe nie dat hulle vir hulle sê, nee, maar dit kan nou gedoen word nie. Dit werk nie so nie. Moe nie sê, my sprinkelings nou ok nie. Dit word
dinge doen nie. Het is nie reg nie. Alhoewel hulle baie gemeentes is, en het maar net die teken is, geloof ek ook in daar gemeentes, ja, in daar gemeentes, omdat die lede en die mense nie van beter weet nie, sal ons geredde mense daar kry. En ons gaan mense daar ontmoet saam met ons, wanneer Jesus ons kom haal. Ek kan hulle nie sê, hulle is heeltemal verduister nie. Maar kom ons kyk na ander dinge. Baie dinge, kom ons praat soos, dit een voorbeeld van een Engels, hy sê slijm met die spirit, en hier val hulle om, hulle kap, hulle bene, goed, sikke goed het nie in die Bybel gebeur nie. Dit is nie waar nie, dit is boog. Dit is nie waar nie. Nergens het die, as die geest vir jou daar jou toe gekom het, en as hulle voor iemand sy voete geval het, was het aan binnen voor Christus sy voete geval. Die Jode het hande uitgestrek, plat gelê, of verkniel, oorkop gebuig. Dit is wat hulle gedoen het. Dit is wat vir hulle praat. In aanbidding neergeval het. Nie geskop en geskreep nie. Dit is as Satan jou bede tak en stikke dinge gebeur. En natuurlijk jou emotionele toestand kan ook sikke dinge gebeur. Dat jy skielik daar gevoel krijg en het meer emotioneel is as wat die Heilige Geest is gebeur. Slijm in die spirit het ook nooit in die Bybel een ongedisciplineerde voorbeeld gegeen nie. Sy voorbeeld God is een gedisciplineerde God met streng reëls. Maar hy is genadig om jou te vergewe met sy liefde. Onthou dit. Kom ons kyk bietjie verder hierso. So vers 8. Pas op dat iemand julle as 'n buit wegvoer deur die verwysbegeerte en nietige misleiding nie. Volgens die oorlewering van die mense, volgens die eerste beginsels van die wêreld en nie volgens Christus nie. Met ander woorde, eerste beginsels, ons het die ou raggod gehad. Ons het die ou gode wat nog steeds oral in die wêreld is, moenie teruggaan na daai gode toe. Moenie dinge wat die geloof van God geaffekteer het met die verloop van die geskiedenis, soos ons ook gaan sien of reeds van gehoor het op ons deel 1 en 2 wat Hendrik vir ons gedoen het. Moenie dit weer in julle gebeur nie. Moenie dit sê nie, so moenie dat dit weer gebeur nie. Julle het die ware volledige woord van God, hou daarby vas. Nie aan ander dogma nie. Hou aan God se dogma. Kom ons kyk. Vers 9, want in hom woon al die volheid en die godheid lichamelik en julle het die volheid in hom, Christus, wat die hoof is van die owerheid en die mag en wie julle ook besny is met besnydenis wat nie met hande verrig word nie, nie met hande verrig in die hart, deur die lichaam met ander jy maak een verbond in die hart met Christus, deur die lichaam van die sondige vlees af te lê en die besnydenis van Christus. En jy besluit die sondes af te lê, jy lê die sondes as 'n teken in die dooping af, en jy kom op met 'n nuwe lewe, dis 'n teken, jy lê jou sondes af, dis 'n verbond wat jy met God sluit, as jy tot bekering kom. Jy gaan in 'n verbond in met Christus, hy het sy gedeelte dat hy doodgemaak is vir ons, en sy bloed gestort het, maar hy het opgestaan, in 'n volle liewe, verheerlike lichaam. Hy het vir ons gedoen, dis een verbond, dis die diewe verbond wat ons gedoen het. Omdat jylle saam met hom begrawe is in die doop, saam met hom begrawe is, jylle teken jylle het onderdompel, waarin jylle ook saam opgewek is dier die geloof in die werking van God, wat hy in die dode opgewek is. Jylle het in die doop is geonderdompel, die voorbeeld wat hy vir ons gegeet, was onderdompel, Jesus was onderdompel, die alle mense was onderdompel wat gekom het vir Jesus, hulle was allemaal onderdompel, die doop is die onderdompeling van Christus, in die dood het jylle gegaan, jylle het in die dood saam met Christus gesterwe, en jylle het opgestaan met die nieuwe lewe, met die nieuwe siening van lewe, met allemaal, jy kan het nie met besprinkeling van water doen, en jylle, vers 13, en jylle wat dood was, dier die misdade, en die onbesneerdheid van julle vlees, het hy saam met hom lewend gemaak, dat hy julle al die misdade vergeef het, en die skuldbrief teen ons, wat met sy uitsetting ons vyand was, uitgedeel en weggeruim het, deur dit aan die kruis vas te naal, nadat hy die owerhede en magte uitgeklee en hulle in die openbare tentoongestel en daardoor oor hulle getriomfeer het. Laat niemand julle dan oordeel in spys, of in drank, of met betrekking tot feeste, of nuwe maan, of die sabbat nie.
wat in die skaduwee is van die toekomstige dinge, wat die lichaam behoort aan Christus. Vers 18. Laat niemand julle van jou prijs beroof nie, als hy behaai in nederigheid en vereering van die engelen in die indring en wat hy nie gesien het nie, en sonder oorsaak opgeblaas wees deur sy vleeslike gesindheid. Dit sê vir ons baie, baie, baie duidelijk. Wees versigtig wat julle doen. Moenie dat die mense vir julle tot misleiding bring. Daar is soveel mense wat soveel probeer een nieuwe evangelie bring. Wat het Christus vir ons gesê? Moenie dat enige iemand vir ons een nieuwe evangelie bring. Daar is nie een ander Christus nie, daar is nie een ander evangelie, daar is net een evangelie. Romeine 6, ek gaan het net lees, kom ons kyk, dat ons net hierdie getuienis kry. Romeine 6, ons gaan weer terug van vers 1 tot 23, en dit sal die laaste gedeelte wees, dan sluit ons af. Wat sal ons dan sê, sal ons in die sonde bly, dat die genade deur kan word? Nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? As jy iets soos een drankprobleem het, of een drankprobleem het, of een sexual addict is, gaan vir hulp, daar is hulp, daar kan gehelp word. Moet nie dit teen God hou nie, jy moet jou gedeelte bring, en jy kan gehelp word. Moet nie daarmee aangaan nie, dit is een sonde. Dit is een sonde, jy verniel jou lichaam. Ons is dus saam met hom begrawe, deur die doop in die dood, so net soos Christus uit die dode opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in die nuwe lewe kan wandel, getuig alles wat ek gesê het. Want as ons met hom saam gegroei het, deur die gelykvormigheid aan sy dood, sal ons het toch ook wees deur die aan sy opstanding. Aangesien ons dit weet, dat ons ouwe mens saam gekruisig is, daar kom die saam gekruisig is, so dat die lichaam van die sonde tot niet gemaakt sou word, en ons nie meer die sonde sou dien nie, want hy wat gesterf het, is geregverdig vir die sonde, van die sonde. As ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ons ook met hom sal lewe, omdat ons weet dat Christus, nadat hy opgewek is uit die dode, nie meer sterf nie. Die dood heers oor hom nie meer nie, want die dood wat hy gesterf het, het hy vir die sonde eens en vir altyd gesterf, maar die lewe wat hy leef, leef hy vir God. So moet jylle ook reken, dat jylle wel vir die sonde dood is, maar lewend is vir God in Christus, Jesus onse Here. Laat die sonde dan in jylle sterflike lichaam nie heers, dat jylle aan sy begeerlikhede gehoorsam sou wees nie. Werk teen begeertes in jylle lichaam, werk daarteen. En moenie jylle lede stel tot beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid nie. Wees bewus daarvan. Ongeregtigheid, vir al die baie seksuele video's en goed wat jy online leester kan kry, video's, flicks wat op TV is, programme, wees versigtig, wees dat teen, is het verderfenis, werk teen begeertes. Maar stel jyself tot beskikking van God, as mens wat uit die dode lewend geword het, en jylle lewe as die werktuig van geregtigheid in die diens van God. Want die sonde sal oor jylle die heers nie, want jylle is nie onder die wet nie, maar onder genade. Dit maak die wet, oud-testamentiese wet so, bietjie anders. Dit wys vir ons wat reg en wat verkeerd is. Maar ons word nie daar volgens geoordeel nie, want ons, niemand op die hele wêreld, kan dit regtig ten volle 100% elke dag leef nie. Daarom het Jesus genade vir ons, om ons te verlos van die straf van die wet. Want dan sal ons sonde doen, om ons nie onder die wet is nie, maar onder die genade. Nee, stellig nie, weer eens, nee, nee. Weet jy nie dat aan wie jy jyself as diensknegte tot beskikking stel, om hom gehoorsam te wees nie? Jy diensknegte is van hom, aan wie jy gehoorsam is nie, of van die sonde tot die dood, of van die gehoorsamheid tot geregtigheid, of van gehoorsamheid tot geregtigheid, of aan die sonde tot verderfenis. Maar ons dank God, dat jylle wel diensknegte van die sonde was,
omdat jy het bekeerde gekom het, maar van harte gehoorzaam geword het aan die voorbeeld van die leer wat aan jylle oorgelever is, en vrygemaak van sonde, en jylle diensbaar geword het aan gerechtigheid. Ek spreek menselike wys ter wille van die swakheid van jylle vlees, want net soos jylle jylle lede diensbaar gestel het aan die onrein en wetloosheid om wetloos te wees, so moet jylle nou jylle lede diensbaar stel aan die gerechtigheid tot heiligmaking. Maak reg wat verkeerd is. Daar is van alles een weg en een einde aan alle sonde na Christus. Want toe jylle diensknegte was van die sonde, was jylle vry van gerechtigheid. Wat een vrug dan het jylle tot gehad, toegehad van die dinge waar jylle jyl nou skaam, want die uiteinde daarvan is die dood, die ewige dood. Maar nou dat jylle vrygemaak is van die sonde en diensbaar geword het aan God, het jylle jyl vrug tot heiligmaking en uiteindelik die ewige lewe. Baie besonder, vers 3, want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus, onse Heer, ons ewige God, van die ewige verlede, van die ewige verlede, tot die ewigheid tot in ewigheid, vir altyd, in Christus sal ons wees. Is dit nie een wonderlike God, wat altyd daar sal wees, of ons op aarde is, en of ons afgesterf is, hy is daar, en hy is die nodig. Mag die seëning van Christus, elkeen van julle wees, in sy naam. Amen.